Handelinge 17 vers 1 tot 14. Paulus in Tessalonika en Berea, toe het hulle deur Amfipolis en Apollonië gereis en in Tessalonika gekom, waar 'n sinagoge van die Jode was, en volgens sy gewoonte het Paulus na hulle gegaan en 3 Sabbate lank met hulle gespreek uit die skrifte en het uitgelê en aangetoon dat die Christus moes ly en uit die dode opstaan en gesê: Hierdie Jesus wat ek aan julle verkondig is die Christus. En sommige van hulle is oortuig en het hulle by Paulus en Silas aangesluit, ook 'n groot menigte van die godsdienstige Grieke en 'n groot aantal van die aansienlikste vroue. Maar die ongelowige Jode was afgunstig en het slegte manne van die leeglopers saamgeneem en die stad in opskudding gebring deur 'n volksoploop te bewerk, en hulle het die huis van Jason aangeval en probeer om hulle voor die volk te bring. Maar toe hulle hulle nie kry nie, het hulle Jason en 'n paar broeders na die stadsowerlede gesleep en geskreeu: Die mense wat die wêreld in opstand bring, hulle het hier ook gekom. En Jason het hulle ontvang. En hulle almal handel teen die bevele van die keiser en sê dat daar 'n ander koning is, naamlik Jesus. En hulle het die skare in opskudding gebring en ook die stadsowerhede wat dit gehoor het. Maar toe hulle van Jason en die ander genoegsame waarborg ontvang het, het hulle hul losgelaat. Daarop het die broeders dadelik in die nag Paulus en Silas na Berea weggestuur, en toe hulle daar kom, het hulle na die sinagoge van die Jode gegaan, en hierdie mense was edelmoediger as die in Tessalonika. Hulle het die woord met alle welwillendheid ontvang en elke dag die skrifte ondersoek of hierdie dinge so was. Baie van hulle het dan ook gelowig geword, en van die aansienlike Grieke 'n groot aantal, vroue en manne. Maar toe die Jode van Tessalonika verneem het dat die woord van God ook in Berea deur Paulus verkondig was, het hulle opgekom en die skare ook daar opgesweep. Die broeders het Paulus toe dadelik weggestuur om in die rigting van die see te gaan, maar Silas en Timoteus het daar gebly.